Goeiemorgen vir die mense wat ek nog nie gegroet het nie. Dat daar 'n paar dinge vanoggend gebeur vandat ons hier is, wat rye was pap en iemand het hoendervleis gekry en dat iemand gehuil, trane en ek wil graag dan vanoggend praat oor die vyand in hierdie kerk. Die vyand in die kerk as hy oor die televisie kom. Die vyand in die kerk hier om die hoek. Want elkeen van ons lewe 'n storie op hierdie aarde. En ons speel in daai storie. Ons is daai storie. En as ons terugblaai in hierdie storie van ons en ons kyk na ons storie, dan is al baie van hierdie bladsye God afwesig. God is afwesig. God se plan is afwesig. In ons lewens, ons wat kerk toe gaan, ons wat die Here aanroep, en dan wil ons onsself afvra, maar hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat ek op hierdie aarde kan leef? En met tye is God nie teenwoordig nie. En dan wil ek sê die antwoord is, daar is 'n vyand. 'N vyand in die kerk. En ek wil ons dit onkyk, hoe ons staan hy? Hoe lewe hy, maar hoe ons hom kan wegkry? En uit ons storie uit kan kry? En hierdie vyand is nie die duivel nie. Dis nie die engel wat deur hoog moet geval het nie, en wat op Golgotha oorwin is nie. Dis nie die vyand nie. Dit is ook nie die wêreld nie. Ek praat nie van die wêreld en die kerk nie. Want Petrus en Paulus, as hulle van die wêreld praat, dan sê hulle die god van die wêreld is Satan. En hoe ons hom oorwin is net deur die waarheid by hom te plaas. En hy is oorwin. Maar daar is nog 'n ander vyand. Blaai met my na Genesis 6 vers 3 toe. Waar God van hierdie vyand vir die eerste keer praat in die Bybel. Genesis 6 vers 3. Wat ek gedoen het met hierdie besonderse vers, ek het na Joodse familie toe gegaan. Toe sê ek vir hulle, verduidelig van hierdie vers. Hoe verstaan julle as mense wat Hebreeus praat, wat van Israel afkom, wat in 'n kibbutz bly, verduidelik dit vir my. Maar luister hoe klink die Afrikaans. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. God maak ons, hy formeer ons, hy skape ons. Drie werkwoorde, een mens, wat bestaan uit drie, 'n liggaam, 'n gees en 'n siel. Maar hier kom die Here, en hy sê, nee, julle het 'n vierde dimensie gekry, julle het nou vlees geword. En ek is so teleurgesteld oor hierdie dimensie en julle as mens, dat julle sal nie meer 500 jaar oud word nie. Julle lewe sal beperk word op hierdie aarde tot 120. En as jy verder lees, tot daar by vers 6, Genesis 6 vers 6, het die Here berou gehad, dat hy die mens op aarde gemaak het, en daar was smart in sy hart, oor een ding, vlees. En ek vra vir hierdie Joodse mense, verduidelik vir hierdie vers, en hulle sê, vlees is 'n toestand van jou siel. En as jy dit uitlewe in 'n werkwoord vorm, want dit is die selfstandige naam oor die vlees. Maar as jy die werkwoord vir hom uitlewe, dan is dit wat jy verkondig. Ons verkondig goed oor onsself, omdat daar 'n toestand in ons is. 'N toestand van die vlees, van hierdie sielsdimensie. Van ons wil, van ons emosies, van ons gedagtes. Want ons wil daaruit lewe. Ons wil daaruit lewe. Terwyl dit nie die manier is nie. Ons moet uit God uitlewe wat in ons is. En die Heilige Gees uit. So as ons uit 'n sielsdimensie uitleef, dan is hierdie Bybel 'n boek met ink, met 'n storie. As ons uit ons vlees uitlewe, dan is God 'n idee.
een wonderlijke idee. Om zelfs geld maken met God. Als ons daar iets leven, dan is ons verwijderd van God. Dat is die waarheid nie. Die waarheid is in de persoon Jesus Christus. Die vlees ontstaan als ons uit alles uit leven, maar niet uit God uit nie. En die vlees kom in die kerk in, door godsdienstigheid. Hij kan me vleer om zelf. Het lijkt soos God. Dat kan jou moedervlees geven, maar dat kan God ook wees. Je kan je handen daar ophef. Dat kan die vlees wees, maar dat kan ook je geest wees. Ons kan rarig bid en diep by die Here wees, maar dat kan die vlees wees, of het kan die geest wees. Ons moet kan onderskei, wanneer is hierdie hoendervleis? Wanneer is hierdie tale wat ons spreek? Selfs wanneer ons een woord van kennis gee. En hy sien, my sissie, jy moet nie van werk verander nie. Die Here wys my, jy moet nie van jou werk verander nie. Jy moet vast hy aan dit, wat die Here op jou pad gesit het as werk. Maar mens kan so woord gee, is het van God af, of is het uit my vlees uit, is het my gedagtes? Wat is die verskil? En die Jesus, as hy van die vlees praat, dan noem hy elke keer een machine saam met dit. Die kruis. Want as ons hier in die kerk gebouw teenwoordig is, is daar een ander dimensie teenwoordig, as wanneer ons daar met die Bijbel sit en ons bid alleenig. Want wanneer hy twee en meer in my naam vergader, is ek in die midde. Jesus Christus is in ons midde vandag. Hy is hier by ons. Maar hy functioneer nie deur die vlees nie. Hy functioneer net deur ons gees. Net deur ons gees. En die Heer Jesus sê, as jy my wil volg, moet jy jou kruis opneem. Jy moet jou lewe aflê. Die Heer Jesus gaan so ver, en hy sê daar in Matteus, in Lukas 14 vers 26, jy moet jou ma en jou pa en jou kinders haat. As jy my wil volg, moet jy so wees dat jy hulle haat. Dit klink skrikwekkend. En hier het dit vir twee keer verduidelik. Toe my een kind siek was, en daar skering teenwoordig, my kind sy nanny sterf aan tering. En ek gaan na die specialist toe. En toe ek by die specialist kom, toe is daar een professor ook daar. Nou moet jy weet as jy die dokter toe gaan, en hy is een specialist en hy bring een professor in. Dan is die boodskap nie goed nie. Wat wil hy dan vir jou sê? En hulle praat met ons dat is een groot siekte in die familie. Jou kind is baie siek. En ek besef daai oomblik, ek is meer lief vir my kind as vir Jesus Christus. Ek kom toe daai besef. Maar ek gaan huis toe, en ek maak die Bybel oop, en daar sal staan, hierdie siekte sal nie tot die dood toe lei nie. En ek weet, sy liefde is so groot, dat my liefde kan groter word as die liefde vir my kind. My liefde vir hom. As jy na man soos Abraham kyk, hy vat een mes, een opdrag vir God, in een sak hout. Hy loop met sy kind in die berg op, om hom te gaan doodmaak, want die Here het so gesê. En dan sien hy iets. Luister wat hy sien. Hy sien hierdie bok, hierdie ram, so horings, vastgevang in die bos.
En as jy na Genesis 11 toe gaan waar het staan, daar vers 27, is hierdie Abrahamse pa se naam Terah. En as jy die woord Terah vat, en jy gaan Google die naam, en jy gaan kyk na sy afgode, na Abrahamse pa se afgode, dis sigbaar, hulle het opgegrawe, dan is daar 'n bok, wat so horings in 'n bos vaszit, van goud gemaakt. Kyk wat sê die Here vir hom, dit wat jy daar gekry het, jy moet dit moet as soos dood wees. Want ons, as mense wat se, en wie se gees lewendig geword het vir die Here, wat wedergebore is, ons is nie meer aardbewoners nie. Aardbewoners gaan hel toe. Ons is op pad na die hemel toe, na die nuwe hemel toe, die nuwe aarde toe. Ons moet hierdie dinge, waar ons hart is, waar ons vastkleef, moenie ons skat wees nie. En ek is daarvan oortuig, toe ek daar die story oor Terah lees, en ek sien hierdie beeld op die internet, dat God het 'n groot openbaring gehad vir Abraham daar, oor sy verlede. Dat hy nie daarin kan vasthou nie. Hierdie goed, wat ons dink is oulik, hierdie goed, wat ons aan vast wil hou, moet nie ons skat wees nie. Wanneer Jesus sê self, daar waar jou skat is, daar is jou hart. As jy in die kerk instap, en die kerk is net 'n gebou waar ons by mekaar kom nie, elkeen van ons is 'n lewende steen in die gebou, deel van sy liggaam. Daar waar jy die Bybel vat, daar waar jy met mense praat, daar waar jy broodjies gaan verkoop, daar waar jy met fietsryers gaan praat, is ons die kerk. En ons moet dan nie uit ons emosies en ons wil en ons gedagtes funksioneer nie. Ons moet uit die Gees van God uit funksioneer. My sussie daar agter, die Gees van God wys my, jy maak jou hek oop en jy loop en jy sê vir die Here, Here, ek het te min wat ek doen. Maar Here wys my, jy is 'n lig wat in die donker kamers ingaan. In die donker kamers ingaan. Jy sien, as ek hierdie woord van kennis kry, oor my sussie daar agter, van waar af kom dit? Want, toe Aaron, by Farao is, toe gooi Aaron sy kierie neer, en het word slang, maar daar die tovenaars, gooi hulle kieries neer, en dit doen precies dieselfde. Dat ek vir jy sê, in die kerk vandag, is daar groot kragte, maar die vraag is dit van God af? Is hy tale? Is hy aanbidding? Is hy musiek? Is hy ligte? Is ons hoendervleis van die Here af? En het kind van die Here af wees? Want ons hart moet wees wat God wil hê moet wees, by hom. Hy gooi hy kinies neer, en nie so twee stelle slange, een slang en slange. Ek is daarvan oortuig, dat toe die tovenaars die stokke neergegooi het, het hulle dit uit hulle sielsdimensie uitgedoen. Jy kan op televisie kyk, mense druk swaarde in hulle kele af. Hulle gaan in koue water in hulle voel het, hulle kan hulle asem lang ophou. Want hierdie sielsdimensie van ons, is so sterk, kan goed reguleer en beheer. En teen die bukkies laat buig, kan jou hand deur 'n glas laat druk, en goed in hulle kan vat. Maar dit is nie van God af nie. En as jy in 'n kerk is, en jy functioneer uit die vlak uit, uit jou sielsvlak uit, dan word het 'n okkulte. Want dan haak die duiwel daar aan vas. Dis hoe ook 'n okkulte wil ontstaan. Maar ons, as sy kinders, ons moenie Jesus Christus ervaar, net as ons redder nie. Hy moet ons Here wees. Ons Here. Hy is sentraal in ons lewens. Nie jou pa, nie jou kinders nie.
nie jou pastoorskap nie, nie jou smart car nie. Volgens met een man gepraat hier buiten, hy sy droomkar en sy droomvrou hier naartoe gebring vandag. Ons mag een droomkar en een droomvrou en een droomkerk en een gebouw, maar in dit alles moet Jesus Christus centraal wees. Niks en niemand nie. Dan, as ons daaruit lewe, dan is hy trane van die Here af. As ons daaruit lewe, is hy hoendervleis Godse aanraking in ons lewens. As ons uit die dimensie uit lewe, waar God teenwoordig is, sê Jesus, gaan van die hoeke en die kante en die strate toe, en moet hulle nie nooi nie, dwing hulle, dwing, skrikwekkend, hoe dwing jy iemand? Maar dieselfde gedeelte, in Lukas, staan daar, gaan jyn, moet hulle nie nooi nie dwing hulle, oor die feestmaal, dwing hulle, hoe dwing jy iemand? Ons moet so teenwoordig wees, in die strate, by die werk, dat die mense wat ons mee in aanraking kom, sal gedwonge voel, om Jesus Christus aan te neem. Hulle sal sien, dat hierdie wereld, hierdie emoties, hierdie gedagtes, waar volgens ons lewe, wat ons toekom deur die media, wat na ons toekom deur ons verlede, deur wat ons pa is en was, dit is het om trek. Ons skat is Jesus Christus. En dan sal hulle wil gedwonge voel om daarby uit te kom. Gaan en maak disippels van alle nasies, sê die Heere Jesus, voordat hy opvaar. Die groot eienskap van een disipel is dat die Heere Jesus sê, as jy my wil volg, moet jy dood wees. Dood. Dood beteken om afgesny te word. As ek sterf, en as ek afgesny van hierdie wereld, dan is ek by die Heere Jesus. Dis wat dood beteken, jy is afgesny. God sê, as jy van hierdie vrug eet, sal jy sekerlik dood gaan. Hulle dood gaan en was afgesny van God af. Dood beteken net een ding is om afgesny te wees. Ons wat wedergebore is, beleef reeds die ewige lewe op hierdie aarde, as bywoners. So jy moet dood wees. Die vraag ontstaan nou, hoe sterf ons nou eindelijk? Want jy het baie dinge nodig. En die Heere wil jou baie goed gee. Gezondheid. Een lewe. Een behoorlijke werk. Een tafel met kinders en mense om waarvoor jy lief het. Jy bid daarvoor, dit is jou begeerte, maar jy moet ook dood wees, hoe werk dit? Kan ons opstaan en sê, allemaal wat vanochtend wil sterf, kom ons bid vir jou. Nee, dit sal hoogmoedig wees. Die enigste manier om te sterf, is om te identificeer met Jesus Christus. Jy moet so deel word van Jesus, dat jy dood is vir al die ander goed. Dit is nie jou pastoorskap wat jou dat gaan nie. Dit is nie jou bankrekening nie. Dit is nie jou ouderdom nie. Dit is nie jou gebrek nie. Dit is nie jou oorvloed nie. Jy identificeer so met God wat mens geword het, dat hy goed vir jou niks is nie. Jy is dood af. Jy is dood daarvoor. Dan kan ons mense dwing om deel te word van Jesus Christus, van sy koninkryk, van sy liefde. Dan wil hulle sy kind wees. Paulus skryf daar,
in 1 Korintiërs 14 vers 26. Wanneer jullie bij elkaar komen, moet jullie dit doen en jullie moet dit doen en een woord. Hierdie reels is net daar gestel, zodat Jezus Christus centraal kan wees. So wat een reel ons ook in die kerk inbring, wat een reel jy by die huis volgens lewe, dit moet wees om Jezus Christus centraal in jou leven te maken. Niks en niemand verder nie. As jy een persoon is wat uitkamp, as jy een kampeerder is, dan lyk jy soos ene. Identificeer met die bosveld misschien. Jy het so hoed wat daarby pas. Hulle kan sien jy is een kamper. As jy een gitaarspeler is, jy identificeer met die muziek, dan ken jy name, note en drukke. Jou vingers is hard, die mense kan dit sien op jou. As jy Harley Davidson dreer is, dan kan die mense jou van ver af sien, met jou baie en jou helmet. En as jy in Christus is, moet die mense dit ook sien. Die theoloog in Matteus 7 vers 21, wanneer Jesus voor sê, gaan weg van my, wat jy nooit geken nie. Hy het nie God weerkaats nie. Jy sien, ons moet God weerkaats. In elke plek. Dan ken hy ons. Die 10 meisies, 5 is onwys. Wat het met hulle gebeur? Toe hulle wil ingaan, dus hulle nie welkom nie. Hulle het nie God weerkaats nie. Ons moet God weerkaats. Of jy oud is of ryk is. Of jy loopwerk of met die trein ry. Of met die beste Mercedes ry. Ons weerkaats God. Ons weerkaats niks anders te nie. Maar jy kan dit slegs doen as Jesus Christus centraal is. Die hoogste sekerheid op hierdie aarde, dat jy wel God weerkaats, is God self. Jy kan jou net meet aan God self. 1 Korintiërs 12 vers 3 sê, net deur die gees van God, kan jy sê, Jesus Christus is my Here. Jy kan net roep, Vader, Papa, God, as hy in jou is. Dis die hoogste vorm van sekerheid. Hulle kan al die Bybels verbrand. Hulle kan jou donker kamer gooi. As daai sekerheid in jou is, dan is dit die hoogste sekerheid. Maar dit moet wees nie in jou emoties nie. Nie in jou gedagtes nie. Dit moet wees in jou gees, waar jy Heilige Gees woon. Dan weet jy dat jy dit weet. Want God sê dit vir jou. Dan kan jy mense dwing. Dan kan jy hier inkom en weet, hierdie hoendervleis is van die Here af. Hierdie tale is van die Here af. Selfs as ons kennis inwin, moet ons dit saam met die Here doen. Ons moet, Johannes sê, ek skryf hierdie aan julle, so julle moet weet. So ons moet in die kerk toe kom, en in reis die Bybel vat. Want ons moet weet, dit is Bybels, dit is Godse plan. Maar ons moet dit nie net hier hou nie. Dit moet deel wees van ons skat, in ons hart wees. My broer en sister, julle sit vanoggend hier so. Identificeer jy met Christus? Is dit sentraal? Ons doen dit. Ons kom by daardie identifikasie uit. Deur dit in 'n perspektief te sien. Wie is Christus en waar is ons? Ons is met so 'n spoed op pad. Die ewige lewe. Soos wanneer jy met 'n kar ry en daardie palle en bome flits verby jou. Hulle het vanoggend verby jou flits. Met Christus sentraal.
Christus, God wat mens geworden het, wat jy ons genoem Here. As jy 'n pyn het, jy het 'n behoefte, jy het 'n begeerte, kom ons dra dit vandag aan die Here op. Nie uit emosionele vlakheid nie. Jy wil so graag in daardie vriendskap, in daardie huwelik gaan. Jy wil so graag saam met jou kinders op daai tafel sit en eet. Jy wil so graag 'n rustigheid hê oor jou toekoms. Jy wil so graag daai pyn wat jy te skaam is om vir die dokter eens van te sê, laat weggaan. Jy is al so moeg daarvoor. Kom ons dra dit op in die Here, met hom sentraal. Net die Gees kan dit vir jou gee. Kom ons bid met Jesus sentraal. Kom ons identifiseer met hom, sodat daardie behoeftes waarheid kan word in Christus, sodat ons deur hierdie lewe kan gaan, nie as aardsbewoners nie, en mense dwing om deel te word van sy koninkryk, van sy plan. Kom ons bid, Hemelse Vader, ons sit hier, en ons staan hier, en ons is hier, Here Jesus. Here Jesus, wil jy ons so aanraak in hierdie oggend, dis net Jesus en Jesus alleen vandag vir ons. Dankie dat ons mag weet, omdat ons kan sê, Jesus Christus is my Here, dat U binne in my woon. Dankie dat U tussen ons nou beweeg, want ons is twee en meer in U naam, en U is in ons midde. Here, raak daardie verstande aan. Here Jesus, ons vra dat U ons gedagtes nou sal aanraak. Hemelse Vader, ek bid ook vir daardie rugpyn. Hemelse Vader, ek bid vir daardie toestand in die bors, Hemelse Vader, ek bid vir daardie struktuur by my werk, wat sê ek kan nie bevorder word nie. Dat my bevordering is nie my God, U bly, my Here, maar ek het dit nodig. Hemelse Vader, ek raak reeds bang vir Kersfees, om alleen te wees. Here Jesus, ek roep daar die familie van my in, dat ons om 'n tafel sal sit, nie net na hierdie lewe nie, maar in hierdie lewe reeds. Hemelse Vader, ek bid vir hy siektestoestand by my huis. Hemelse Vader, waar iemand in 'n bed is, Here God Almagtig, ek bid vir 'n magtige aanraking in die naam van Jesus Christus in hy huis, in hy bed, Here God Almagtig, wil nie net die persoon aanraak, Here Jesus, hy weet wie's ek, sodat daar 'n wedergeboorte kan wees, Here Jesus, sodat daar 'n opwewing kan wees, wat net U kan gee. Hemelse Vader, ons kyk na die koerante, Here Jesus, en ons sien hierdie gesigte, ons sien wat gebeur in hierdie land, ons bid nou, ook vir ons land, dat hierdie mense, as gevolg van die kerk, wat reg funksioneer, waar Jesus Christus sentraal is, dat hierdie land, dat daar 'n kalmte sal wees by die myne en die ekonomie, sodat U woord na elke donker geskaarde hart kan beweeg, sodat daar 'n welkom sal wees vir Jesus Christus, wat so onwelkom is. Hemelse Vader, dankie, dat ons nie met krag en geweld nie, maar met U woord, met U teenwoordigheid, mag bid, mag inspreek, in die strate, waar mense en kinders weet hoe om paas te word, maar hulle weet nie om paas te wees nie. Here Jesus, waar daar 'n kerk op elke hoek is, maar die drankwinkel maak die meeste geld. Here Jesus, waar die bordele, dronkenskap en hoereerdery feeste vier, Here Jesus, dat hulle gedwonge sal voel daar, om na U toe te gaan, want U is die weg, die waarheid en die lewe. Dankie dat ons die lewe mag hê, in Jesus Christus.
ons Here, ons koning, wat ons wil deel met die rest van die verloren wereld. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.